Goedemorgen Koinonia, familie, wat een voorrecht om te weten ons kan met elkaar oog tot oog contact maken. Ons is op oomblik in ons gebouw, is al soveel werksverrichting wat plaasvind en dis hoekom ons net weer op ons netwerk is. En ek wil rechtig vragen dat ons saam sal bid, dat die Here sal verder sal voorzien, dat ons ons gebouw so ver as moontlik kan klaarmaak en waar ek geloof so binnen 4 tot 6 weke behoort ons baie, baie nabij een plek te wees waar ons celebration kan hou, hoop so, ons vertrou so, klomp papierwerk wat net in plek moet wees, so kom ons bid saam en dan kyk ons voorin toe wat ons gaan doen. Maar vanoggend wil ek net sommer net met ons gesels en ons praat die afgelope tyd oor helde. Vorige Sondag het ons regtig spesifiek gebid en Church of the Nations gebedsdag gehad ook en ons het gebid vir Here voorsiening. Maar dan wil ons net verder aangaan en vandag net praat oor die onbekende helde wat ons in die Bybel sien en in ons leven. En vandag wil ek sommer net praat oor die onbekende held. En ons gaan een voorbeeld gebruik van Paulus. Maar my story eindelijk waar ek eindelijk wil begin vanoggend is dat ek glo elkeen van ons het al een draai ergens gemaakt by die lisensiekantoor. En dit is een plek waar ons redelijk getoets word en waar ons redelijk wysheid het hoe ons moet optreden. En baie keer is ons optrede daar wat ons redelijk achterkom, dit reflecteer in die hart van God nie. En ons leer eindelijk baie daardoor en ons voel, maar nou was ek nou net in hierdie rij, nou moet ek in die volgende rij gaan staan en nou moet ek bykie wacht en ek het nie al die papier en ek moet maar morgen weer terugkom of volgende week of die systeem is af of... En so begin ons eindelijk iets in ons binnenkant bou en ons voel, maar alles frustreer ons en alles is nie reg nie. Maar dan gaan kyk ons eindelijk, wat het ons en met wie het ons eindelijk in contact gewees deur in tyd. En mens kan soveel op die eind van die dag so frustreerd wees en ek glo mens raak baie keer frustreerd. Maar ek dink as 'n held van God kan ons gaan kyk, hoe kan God ons in sulke situasies gebruik? En ek dink wat belangrik is, dat ons sal weet waar ons ons stand in Christus het, wie ons is. Ja, daar is baie keer wat ons met jong mense praat en ons voel eindelijk, kerk is eindelijk nie meer vir my nie, of ek voel, kerk is nie meer relevant nie, of so iets, en hoekom moet ek kerk toe gaan, maar het gaan eindelijk oor, die kerk en die lichaam van Christus, of die woord en die kinders van die Here, die Christen is, verwag eindelijk soveel meer van ons, wat ons voel, maar ons maak het eindelijk nie, en ek voel, as ek net weer gaan luister, ek moet nog iets gaan doen, en dan sal ek het, dan sal ek weer, miskien waardevol wees of iets, en ek dink, dit is glad nie wat Godse hart is nie, en ek, dit is nie Godse hart nie, en as ons gaan kyk, sommer in Sefanja 3 vers 16, is of die Here ons net wil kom bevestig, hoe hy oor ons dink, hoe hy oor ons voel, en wanneer ons kinders weet wat hulle ons as die ouers van hulle dink, dan functioneer hulle op 'n ander manier daar buitenkant in die wereld. En baie keer het ons die ding wat sê, my kind, jy moet gaan optree en moenie laat die mense skaam kry vir die buise nie, jy weet. En dan is dit eindelijk ons van hulle verwag, dat hulle ons sal reflecteer. En dit is die hart van die Vader, is eindelijk om hom te reflecteer. Maar as ons nie weet wat die Vader van ons dink nie, wat ons, as ons kinders nie weet wat ons van hulle dink nie, dan
dan gaan hulle onseker wees in hulle optrede. En ek dink dit is waar ons grootste probleem lê, is ons optrede in die wêreld, is van hoe dink God oor ons. En ons kom uit 'n traditionele, miskien godsdienstige agtergrond waar daar altyd 'n tekort was. Dus ons is nie goed genoeg nie. Nou Sefanja 3 vers 6 in die tyd praat hy, skryf hy, sê die tyd het gekom dat Jerusalem sy mense nie langer bang of moedeloos hoef te wees nie. Dis eintlik hoe God eintlik met sy kinders praat en hoe God met ons praat. Hy sê, want die Here is by hulle. Die Here is soos 'n held wat hulle red en hulle wenners maak. En dis uit die boodskapvertaling. As hy aan hulle dink, raak hy baie opgewonde en bly. Nou, dit is partykeer ons weet nie hoe God oor ons kan bly wees en opgewonde is, maar hy weet wie ons is. Hy sê sy liefde vir hulle maak hom rustig en laat hom tevrede voel. Hy voel sommer soos wat hulle by 'n fees maak, hardop sing om te wys dat hy hulle bly maak en dat ons as mense hom bly maak. En dis hoe die Here oor ons voel. En die Here wil eintlik 'n fees oor ons wees. Hy wil eintlik lag oor ons. In die ou vertaling sê, jy weet, hy is eintlik stil in sy gedagtes oor ons. Hy glimlag oor ons. Hy geniet, hy waardeer ons. En dis as ons net dit in ons gedagtes kan besef hoe God oor ons voel, kan ons daar buitekant ook optree. Paulus het ook die hele paar briewe geskryf en wanneer hy skryf eintlik hoe hy eintlik ontdek het hoe wat God oor ons dink, dan skryf hy my geliefdes, heiliges, mense wat God eintlik kan reflekteer. Hy sê daar is so groot waardering van God se kant af. En dis hoe Paulus ook ons as Christene beskryf as hy die briewe skryf van verskillende mense en ek dink hy skryf vandag as hy vandag vir ons skryf sê my die heiliges en ons dink joh, weet Paulus wat beteken heiligheid? Jy weet ek is nog eintlik nie daar nie, maar dis hoe God ons sien en dit is hoe Paulus die mense gesien het. Hy sê heiliges en geliefdes. En daar is geen veroordeling nie. En as wanneer ons dit besef, dan besef ons kan eintlik blom en begin uitstraal God se hart na buite toe. Nou Paulus sê, hy sê daar so in Handelinge 27, hy sê van Paulus, apostel van Jesus op gesag van God en van Timoteus, 'n mede-Christen. Hy skryf hierdie brief is vir al die mense skryf en is eintlik in Kolossense wat hy nou dit skryf, Kolossense 1, wat spesiaal net vir God sin is. Ek skryf vir julle wat in Jesus glo en daarom deel van Gods familie is. Mag God ons Vader vir julle goed wees. Mag hy vir daardie diep vir julle vir daai diep vrede gee net wat hy kan gee. Dank God dat julle Christene is. En Paulus was iemand wat teen die prikkels geskop het. Paulus het klomp dinge gedoen tot hy 'n ontmoeting met God gehad het en toe besef hy begin saam met God se wil te vloei en hy besef maar dis is waarvoor God hom geroep het en hy besef maar ek wil net saam met God alles doen. So en ek glo dis is waar Paulus het hy sê man ek het eintlik verwaand geraak. Hy sê jy weet ek was eintlik ek het al die wet onderhou en ek was Hebreër en hy het al daai goeders begin noem. Maar hy sê ek het al daai goeders as waardeloos beskryf om Christus as wins te kry. Paulus sê ek het 'n hoë roeping in die lewe gekry. Alles wat ek bereik het in my lewe was as eintlik as niks. En dan sê Paulus hy het besef wat God se plan vir sy lewe en hy hoe God hom sien en hy het hom begin anders te uit homself begin sien. Paulus het besef wanneer God se plan daar is, kan God hom gebruik wanneer hy wil en hoe hy wil in sy lewe. So en dit gaan oor ook besef waar hy besef het sy einddoel in die lewe was nie om net binne hemel te kom, nie net om by God te wees nie, maar sy lewe deel van sy doel van sy lewe was die proses van sy lewe. En dis waar ons baie keer dink, jy weet, ek moet net dit in die lewe bereik. Ek moet net dit en vir die Here doen. Hy sê maar alles wat ek jou ingeplaas het is eintlik 'n proses. Ek plaas jou in 'n proses en deel van daai proses is deel van my plan vir jou lewe. En baie keer dink ons, Here, hoekom is ek in hierdie proses? En Here sê, maar dit is deel van my plan vir jou lewe. En dis soveel Paulus ook geleer en ontdek het dat dat hy vind sy lewe vind in God en dat sy lewe deel is van God se plan. So en dit som net so opsomming wat ons gaan kyk na Paulus prakties hoe hy dit in sy lewe gehad het. Hy was op 'n skip en in dis Handelinge 27 wat hy eintlik praat van hoe hy moes as 'n gevangene moes hy die goewerneur gaan sien het in Rome en toe sy op 'n skip en hoe hy op hom vandag die skipbreuk gelei het. En ek wil net sê ons moet bly na Handelinge 27.
Hy sê, nadat die reëlings klaar was vir die seereis na Italië, waar Paulus voor die keizer moes gaan verskyn, en toe het hy seker ou gehad, ou Julius, hy was die owerste van die leer daar gewees, wat saam ons beweeg, hy sê ook die woord, hy was 'n bevrede en lewende leier, so dit was deel van sy journey gewees, sy reis, en toe hy op die reis gaan, toe is daar ewe skielik, hy moes net na die gouverneur toe gaan, toe is daar winde, daar is weer, daar is storm op die pad, op die see, en vers 6 sê, as gevolg van die storm weer op die see, het hulle van daar af baie stadig gevaar. En baie keer in ons leven voel ons maar die dinge beweeg nie. Ons moet vinniger in die ding gaan. Dinge moet aan die gang kom. Ons moet op die einddoel uitkom. En dan is het eindelijk, God sê, maar hierdie pad, het ek het eindelijk een plan vir jou, vir hierdie hele proces in jou leven, en hierdie hele skip per reis, wat Paulus homself ook sien het in ons leven, is baie keer een skeepsreis. So, en hulle sê, uiteindelik het ons met een groot gesikkel tot reg oor die kus Skindus gekom. As gevolg van sterk stormwind moet ons die route verander. Ons het aan die beskutte kant van die eiland Kreta by Salome verbygevaar. So, daar was soveel land dat hulle terugvoer, hulle weet al nie waar ons hulle op pad nie. En hulle, die wind druk hulle in een ander richting. En dis hoe ons baie keer in ons leven beleef, is van, hier ons is nou net op hierdie richting, nou word ons weggedryf en hier in die regering kom met enige iets, en ons moet nou, ons gaan nou hierdie ding bereik, en dan is het eindelijk nie so nie, en dan drijf ons op een ander plek, waar ons eindelijk nie beplan het nie. So vers 9 sê, as gevolg van die sterk stormwind op die see, het ons baie tyd verloor. Boonop was die winter net om die draai, die vasttyd van die jode was verby, en hulle het gevas, so nou het hulle geweet, ons beweeg in een nieuwe seisoen, is een winterseisoen, dis een stormseisoen, en op die dag het Paulus, die op die skip gewaarsku, toe sê hy, manne, daar wag 'n groot ramp op ons, ek sien dat ons skip met vrag en al sal vergaan, heel wat mense sal ook die ramp omkom, dis nou vers 10, en vers 11 sê, toe hy dit nou vir die hele klomp ouens sê, van die Romeinse officier, toe sê die Romeinse officier, maar hy gaan na die skeepskaptein toe, en hy gaan vraag aan die eienaar van die, hy sê, hoor jy so, wat moet ons doen? Hulle sê, nee, ons gaan ons nie self hier vast meer, nee, ons gaan nie die oorwind, en ons gaan aan, en so is het maar gebeur, dat hulle die volgende dag, toe hulle sien, toe is die wind stil, dit lyk so, jy weet, baie keer dink ons, ja, nee, die dinge werk nou net vir ons uit, jy weet, dis precies die wil van die Here vir ons lewe, maar ons het nie mooi gaan hoor nie, ons het nie gehoor wat God sy stem vir ons sê nie, en ons dink, dis die regte ding moontlik om doen, en ons raadpleeg ander ouwens, wat nie precies weet, wat God sy wil is nie. En vers 11 sê, die officier het hulle raad aanvaar, en saam met die rest van die bemanning besluit om verder te vaar. En toe kom die storm, daar het een lichte sydewind gekom, en op die eind van die dag die storm beweeg, en gevreesde noordooste wind het oor die see begin waai, dis waarvoor hulle eindelijk bang was, en so het aangegaan, en dat die storm net al erger en al erger geworden. En vers 20 sê, daar lang kon hulle glad nie die son of die sterre sien nie. Dis is of ons eie leven en situasie en ons proces in ons leven kan ons beteken in die son, die maan, daar is geen lig in ons leven, daar is nie lig in die tonnel nie. En dan sit ons en ons sê, Here, wat moet ons nou doen? Here, waar is ons op pad? En ek weet nie of ek eindelijk is op God se wil en plan is my leven nie. En Paulus weet net een ding. Hoor wat sê, hy sê, Paulus het vir allemaal gesê, julle moes vroeger na my geluister het. Jy weet, dis wat ons baie keer in die wereld, kom ons en die Here plaas ons op die situasie wat hy sê, sê vir die ouwens, dis nie die rechte ding om te doen nie. Dan dink hulle, maar ons gaan nie na jou luister nie. Tot daar dinge begin gebeur en besef ons, maar ons is nou in die rechte positie om te sê, maar julle moes na my geluister het, wist het wat God vir my gewys het, ons moet nie hierdie ding doen en die ding doen nie. En dis wat Paulus toe nou sê, hy sê, ek het julle gewaarsku, en dis ons baie keer, lis as voel ons wat vir die wereld sê, ek het julle mos gesê, maar dit is die manier en die gesindheid wat ons moet kom en sê, maar hoor jy so, God het my gepraat en dit is wat ons moet doen. Hy sê, ons sou, as jy na my geluister, sal ons die ramp vry gespring het, maar dit help nie om mekaar te verwyd nie, sê hy. Vers 22, hy sê, jylle moet nie moed opgeen, en wat so wonderlik is, hy los nie hulle in die situasie nie, en dit is wat God ons in die wereld wil gebruik. Hy sê, hoor jy so man, sê vir hulle wat om doen, as hulle nie na jou wil luister nie, dan kan ons weer moed inpraat, daar is een plek wat hulle sal sê, maar wat sê God in hierdie situasie? Hy sê, maar dit help nie, hy sê, ek verseker julle, julle moet nie moed opgee nie, niemand aan boord sal iets oorkom nie, net die skip sal vergaan. En dan sê hy, gisteravond, nou vertel hy, sê, in sy verhouding wat hy met die Here gehad, sy stilte tyd, of waar hy woord gevat, hy sê, gisteravond het die engel van God wat ek dien aan my verskyn. Hy sê en gesê, moet nie bang wees die Paulus, jy moet nog voor die keizer verskyn, daarom sal God sorg dat jy lewend daar aankom. God het ook besluit om die lewe van allemaal saam met jou op die skip te spaar.
En dit is so belangrijk dat mensen besef, jy kan nie nou wegbeweeg nie. As jy nou wegbeweeg, gaan jy, jou leven kan moontlik nie gespaar word nie. En dit is waar God ons in die wereld, op die werksplek, waar ons ook al is, plaas. En ons sê, Here, omdat ons weet, jy te beha in my, Here, omdat jy glimlag oor my, Here, omdat jy plan het my leven, gaan jy die mense rondom my se leven ook spaar. In hierdie tyd, ekonomiese toestand, fysische gezondheid, dan sê ons, luister hier, so moet nie wegbeweeg, en wees net na by ons, want God gaan ons beskerm, want hy gaan my beskerm, maar hy gaan julle ook beskerm, moet nie nou net in hierdie situasie wegbeweeg, weg van die Here af, of ook in hierdie reis nie, en so wil ouens sommer net, hulle eie ding gaan doen, en denk, hierdie land gaan dit nie maak, die Here sê, bly net saam met ons, want ons gaan aan die ander kant uitkom, so, en ons weet ook nie altyd hoe dit gaan lyk nie, maar ons weet, God gaan ons nie alleen los nie, ons gaan, God het 'n plan van ons leven. Vers 24, hy sê, moet nie bang wees nie, Paulus, jy moet nog voor die keiser verskyn, en so gaan hy aan, hy sê vers 25, ek glo, hou daarom moed, vriende, hou goeie moed, ek glo dat alles precies net so sal gebeur, soos God gesê het. En dis wat ons met soveel vertrouwen en soveel vrymoedigheid van mense kan sê, ek weet, die Here gaan ons deur hierdie situasie trek, en hierdie besigheid. So, en toe op die eind van die dag is daar die land is in sig, en hulle kom by die land uit, en in ewe skielik gebeur daar seker dinge, hulle het mooi geluister na hulle, en toe wil hulle somme ontsnap, en hulle wil alleen die ontsnappingsbootjie vat, en hulle alleen so in los, en Paulus sê, nee, julle gaan ons nie alleen los nie, en asof Paulus in die situasie kom, en hy neem autoriteit, en hy sê vir die gouverneur, daar so, luister nie, dit gaan nie so werk nie, as hierdie ouwens ons hier gaan los, gaan hulle verdrink, of iets gaan met hulle gebeur, maar ons, julle gaan nie ons hier alleen los nie, ons gaan allemaal saam, en lang story kort te maak, in vers 34 sê, toe begin hy vir hulle sê, wat hulle moet doen, hulle moet gaan eet, want die Here gaan hulle gaan op die eind van die dag die hele skip verloor, maar hulle gaan almal se lewe gaan gered word. En hy het ook vir hulle gesê, nie een deel haar van julle hoof sal verlore gaan nie. Die Here sal julle beskerm. En dis die getuienis wat Paulus het. En ek dink na die tyd dat hulle begin luister en begin hoor wat hy sê. Vers 35 sê, en hy het 'n stukkie brood geneem. En dit is so interessant, toe hulle nou begin eet, sê Paulus, nee, wacht man, kom ons eet almal saam. En hy sê, kom ons neem 'n stuk brood. Hy neem toe een stukkie brood, hy sê, nadat hy vir God voor allemaal gedank het, het hy begin eet. So hy het dit sommer onmiddellik een nagmaal situasie gehou. En ek vir jy sê, wanneer mense achterkom, God is met jou, en jy kan hulle luister na jou, dan is asof hulle enig iets na jou sal doen, hulle sal sommer nagmaal saam met jou op in die werksplek hou. En so op die eind van dag spaar die Here 276 mense sy levens, en net dier Paulus sy gehoorsaamheid, en ek dink Paulus was ook maar benauwd, want sy leven was ook in gevaar, maar hy het een ding geweet, God sal hom nie los nie, en dit het hom die rustigheid en die vrede in sy hart gegee. So, en so word die hele skip, is daar skipbreek gelei, en hulle kom toe op die eiland uit, en dan sê in vers 42, gesê, Romeinse soldaat het besluit om al die gevangenis dood te maak, so dat nie een van hulle kon snap nie. Die bevelvoerder het echter gekeer, omdat hy graag Paulus sy leven wou spaar. En ek glo, dis waar ons baie keer ook in ons situasie sit, asof die wereld, die miskien ons voel, die landse toestand, wil ons eindelijk vermoor, en ons wil ons ekonomies doodmaak, en so aan die Here sê, nee, daar sal mense opstaan, daar sal mense kom, en ons eindelijk beskerm, wat deel is, van die regering miskien, deel van die systeem, en dan sê, nee, ons kan nie hierdie ding so laat gebeur nie, en die Here sal ons beskerm, al gebruik jy ook wie en wat, en in ons lewe. Nou, dan gaan kyk ons in hoofstuk 8 vers 1, 28 vers 1, wat gebeur het is dat, hulle kom toe op die eiland, en hulle gee toe vir hulle huisvesting, en allemaal is tevrede, maar die aand toe hulle nou aankom, toe word daar vuur gemaakt, en Paulus sit hier net aan een kant, en denk, ja, ek is een gevangene, ek is eindelijk een gevangene myself, niemand vir ons sorg nie, hy besluit, hy maak sommer houtjies by mekaar, en hy help sommer die ouwens, en ek geloof, dis wat God ook van ons verwag in die samenleving, om te sê, maar ons gaan nie net sit en kyk hoe word dinge gedoen nie, ons gaan ook een bijdrage lever, en wat toe gebeur is, dat hy telt toe houtjies op, en een slangpik om, en ewe skielik, toe draai al hierdie ouwens teen om, want hulle dink maar, as hy nie op die skip verdrink het nie, gaan die gode gaan hom nou eindelijk uithaal, en ewe skielik voel hulle maar, hierdie ouwens eindelijk van die bose moontlik af, en hulle hou om die dop, en Paulus tel die houtjies op, en hy vat die slang wat hom gepik het, en hulle skit hom net so af in die vuur, en hulle besef, maar hulle gaan om dop wil kyk of hy nie dood gaan nie, en toe sien hulle maar, hier gebeur niks met hierdie persoon nie, en God is met hierdie man,
En wat toe gebeur is dat hulle begin te glo. Luister, en sê, hy sê hulle het dadelijk groot vuur aangesteek en hy het intussen het dit, die slang omgepik en so aan. Hy sê, en die inwoners van eiland het die slang aan Paulus' hand sien hang en van mekaar gesê, hierdie man sal seker, is sekerlik 'n moordenaar. Hy was net gelukkig om die lewendig uit die storm op die see uit te kom. Maar nou het die goede hom uiteindelik uitgehaal. Vers 5 sê, en Paulus het die gedierte afgeskit in die vuur en hy was springlewendig, sê die woord. Na ruk het die mense van mening verander en vir mekaar gesê dat hy die een of ander God is. So toe draai hulle hele story nou om, want hierdie ou is 'n God. En Paulus, ek weet Paulus' situasie was nie, ek is nie 'n God nie, ek is 'n gewone mens soos julle. Nou vers 7, toe gaan bly hulle by 'n sekere man se plek en hierdie ou met die naam van Publius, het hom in sy huis toe genooi. Hy sê daar is die volgende 3 dae as gaste deurgebring. En die man se pa was siek en hy sê hy het 'n hoë koors gehad en 'n maagkwaal. Paulus het sy kamer toe gaan, daar het hy sy hand op hom geplaas om hom gebid. Die man het dadelik gesond geword. Die nuus van die genesing het soos 'n veldbrand oor die eiland versprei. Kort voor lank het almal hulle siektes na Paulus toe gebring en hy het hulle almal gesond gemaak. En dis wat gebeur wanneer ons binne God se wil ons lewe is. En soos die woelinge van die lewe en die stamp en die stoot ons ook vat, dan besef ons dat God kan ons gebruik op die plek net waar ons kom. Want dink ons is buite, hoe kan ons hier geland het? Hoekom het ons in hierdie situasie beland? God sê, ek wil jou gebruik in elke situasie. En hulle sou nie eens by daai eiland aangegaan het moontlik nie. Maar God gebruik in daai oomblik, gebruik hy vir Paulus om vir siekes hande op te lê en sommer die evangelie te bring. En baie keer dink ons so in moontlik in onsself en ons dink maar, as almal net weet hoe haastig ek by my punt moet uitkom of by my einddoel moet inkom, God sê nee wat, ek is deel van hierdie proses van jou lewe. En sê Here, hierdie proses van ons lewe gee ons vir u oor. Here, soos die winde in die storms ons neem, sal ons net op u vertrou en laat ons sal weet Here, u maak met ons kennis oral van gaan. Ek sit hier week by iemand en ewe skielik besef ek, maar ek is glad nie hier vir dit wat ek nou hier so sit nie, en die persoon begin net met my te praat, en sy hart oop te maak teenoor my, en ons sit sommer oor die tafel en bid, en ek gee raad, en ek besef, maar Here, maar dit was nie eintlik die doel hoekom ek hier na toe gekom het nie, en Here gebruik daai oomblik, en ek dink maar ek is eintlik haastig, en die Here sê, sit terug, bedien hierdie persoon net op die tafel net daar, en die Here kom, en bonatuurlik begin die Here net so 'n persoon aan te raak. En baie keer kom ons in situasies, voel maar, ek is nie nou hierdie moed om my geestelike lewe, en die Here sê, dis deel van jou proses, en ek wil hê, jy's deel die proses van ander mense se lewens ook. So aan die einde van die verblyf op Malta, het die mense in 'n koninklike afskeid gegee, hulle het ons oorlaai met geskenke en met al die nodige voorrade vir ons reis. Kyk net die goedheid van die Here, dit was nie deel van Paulus se beplanning nie, en hier word hulle soveel geseën, om net omdat hy gesê, Here, ek plaas dit in die hande, ek gaan nie angstig raak nie, ek gaan nie onvrede in my hart hê nie, alles is in hierdie situasie, in ons land, in hierdie wêreldsituasie, ons weet, u gaan vir ons sorg. So, God kan op ons skip van ons lewe, kan hy ons op enige manier, enige plek, op enige wyse kan hy ons gebruik. So, en God wil hê, ons moet die vreugde van beleef van sy wil van ons lewe. Hy sê, dat ons die vreugde van ons volle potensiaal sal geniet. En dan sê hy so in die woord, hy sê, jy is die held, Sefanie, hy sê, 3 vers 17, hy sê, jy is die held met Christus. Hy sê, hy is die held, God is die held, maar omdat Christus in ons is, word ons die held vir die wêreld daar buitekant. Ons is die onbekende held vir die wêreld daar buitekant. Hy sê, jy is die held met Christus in jou wat verlossing skenk. Ek en jy is die volwasse seun en dogter van die koninkryk waarvoor die wêreld wag om 'n verskil te bring. Kom ons besef dat ons 'n verbond met God het, dat hy 'n plan met ons lewe het, en dat ons kan uitsien dat ons nie hoef moedeloos raak vir die proses waar ons op die oomblik is, in die skip, in die vaart wat ons nou is, in ons lewens pad wat ons is, dat ons nie moedeloos sal word nie, maar dat ons vir mekaar kan sê, van die wêreld buitekant, hou goeie moed, die Here gaan ons nie hier los nie, en dis waarvoor die wêreld vir ons wag, dis waar hulle wag vir die koninkryk, seuns van die koninkryk, en die dogters van die koninkryk. So ek wil vandag net weer kom sê, dat ons staan in 'n verbond met God, en wanneer ons dit, die nagmaal gebruik, en dis wat ons ook vanoggend gaan doen, daar waar jy sit in jou huis, om net 'n bietjie druiwesap te vat, en 'n broodjie, en te sê, maar Here, dankie dat ek in 'n verbond met u staan, u
tik nie al die boksies af wat ons foute in ons tekortkoming is nie, maar u gebruik ons in ons situasie net daar waar ons is. Alles het klein, alles het groot, Here, u gebruik ons net so. En daarom kan ons vanoggend ook die nagmaal gebruik. En ek wil graag hê dat ons hierdie broodjie en die stukkie wat ons het gebruik en die druiwsappie, want ons sê, Here, dankie dat ons in een verbond met u staan. Dankie dat ons weet om dit wat u van ons dink, dis hoe u ons wil gebruik in die wêreld. Here, dat u nie vir ons kalm is nie. En laat ons God se hart kan reflekteer daar buitenkant in die wêreld. En dat ons weet God glimlag oor ons. Hy dans oor ons. Hy het 'n vreugde oor ons omdat ons sy kinders is. En uit daai posisie uit weet ons ons sal kan gaan blom daar buitenkant in die wêreld. En laat ons dit nie vir ons 'n las is wat ons dink wat ag ons het soveel tekortkoming, ons kort nog iets, ons sal dit nie kan maak nie. Maar dis nie hoe Here se hart nie, hy weet wie ons is. En dit het hy sê, dit het ons waarde wat ons teenoor God het, wat hy vir ons het, dit kom bevestig deur die bloed van Jesus. Want dis ons waarde, Jesus wat vir ons die kruis kom betaal het. En daarom hoef ons nie skaam te wees vir die wêreld aan die buitenkant nie. Ons kan net die lewe gaan lewe. En soos Paulus op ons lewenspad, op die skipsvaart, al lyk het maar 'n bietjie vol storms, weet ons Here, u bly ons in kontak met elke persoon. So kom ons sit net daar en ons bid saam en net die nawe, elkeen sommer net sy druiwesappie en sy broodjie te gaan geniet en sê Here, dankie dat ons in 'n verbond met u staan en dat elke mag van die bose geen houvas op enig van ons het nie en ook nie in hierdie tyd nie. Vader, baie dankie dat ons saam kan bid en saam kan stem dat ons in 'n verhouding met u is en dat ons as kinders van u dat u nie vir ons skaam is nie, dat u so trots op ons is, as ons in die wêreld in beweeg. En Here, dat ons kan weerkaats u hart, en dat ons ook dit kan ervaar wat u van ons dink. En Here, u dink nik minder van ons as Jesus, u eie seun nie. En Vader, dankie dat ons elkeen kan seën, en dat ons weet, ons is die onbekende held, wat u wil gebruik in die wêreld daar buitekant. En Here, dat daar nêrens in die Bybel miskien op ons naam staan nie. Maar Here, dat ons weet, ons is miskien onbekend, maar u kry al die eer, die manier hoe ons daar lewe daar buitekant. En dat ons 'n held kan wees om ander mense te red uit hulle situasies uit, waardeur u deur ons werk. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Wonderlik, 'n geseënde dag vir elkeen. Geseëndes en heiliges. Wees geheilig. Net so het ons vanoggend die geleentheid om te kan gee. Net omdat ons dit uit 'n gehoorsaamheid kan doen, omdat ons 'n verhouding met die Vader het. En ons weet Vader beteken hy is ons bron. Hy is die een wat vir ons voorsien. En ons doen dit nie uit 'n wet nie, want uit 'n wet is voel ons altyd dat daar 'n druk op ons lewe is om te voel maar ek moet dit doen. Maar om uit verhouding uit weet ons Here, ons vertrou U volkome. Ons wil vra dat elkeen aanmoedig ook in hierdie tyd en dat dit vir ons gewoonte sal raak om elektronies ons oorbetaling sal doen na die gemeenterekening en dat ons dit 'n gewoonte raak dat ons nie hoef met kontante werk nie, ook in die toekoms wanneer ons in die gebou ingaan en ons celebrations daar gaan hou, dat ons nie hoeveel kontant hoef te hanteer nie, maar dat ons dit elektronies sal kan doen. Kom ons raak gewoon daarin en ja, al ons informasie is op die screen en as jy enige vraag het rondom dit, kontak ons gerus. Ons bid dat die Here se seën op julle sal wees en dat ons dit nie doen net om 'n seën te ontvang nie, maar ons doen dit om tot sy seën alreeds ontvang het uit in Christus Jesus, uit die Vader se hand uit. En 'n blymoedige gewer, Here sê hy het 'n blymoedige gewer lief. En laat ons met 'n blydskap kan gee. En ons bid dat die Here sal voorsien in elke persoon se lewe, ook in moeilike tye. Laat ons net kan terugkyk en sê Here, U was altyd nog daar vir ons. En dat ons dit as 'n getuienis deur ons gehoorsaamheid 'n getuienis sal wees ook vir die wêreld daar buitekant. Sky nie lach, alles om my.
sekerheid, my siel blyheid.